Jy luister na Mielie FM saam met my, Jean-Ric Odendaal, en dit is vandag die 19de Januarie. Hierso so lekker warm. Op die oggend 'n lekker warm dag wees. 7:01. En saam met my in die ateljee het ek vir niemand anderste as Lillian nie. En ons gaan bietjie vandag gesels wat by DNB aangaan. Lillian, hi, goeiemôre. Hoe gaan dit met jou? Goeiemôre, baie lekker. Dankie met julle. Altyd lekker om jou bakkie so vroeg in die oggend te aanskou. Ja. Dankie man. Nou Lillian, jy is by Dinamiese Netwerkbesigheid. En julle mense vat hande daar en julle help en ondersteun mekaar en uit die aard van die saak uit groei julle mekaar se besighede in 'n neutedop. Dis tog die konsep van dit. Ja. Dis reg. So wat gebeur in julle wêreld? Waarna kan ons uitsien om te kyk of hoe kan die publiek deel raak? Kom vertel ons alles. Breek die nuus. Okay, DNB staan vir Dinamiese Netwerkbemarking. Bemarking, ekskuus tog. Ja, nee, ons is nou hierdie week word ons al 11 jaar oud. Oh, wow. En ons het DNB begin vir die plaaslike besighede in Bloemfontein. En daar's baie sulke netwerke in Bloemfontein en dit is wonderlik. Het is wonderlik as mense aan 'n netwerkgroep behoort. Die gedagte waarom DNB begin is om meeste van hierdie netwerkgroepe is maar vir Engelse mense. So ons het hom 'n Afrikaanse grondslag gegee. Ons het besluit hy het 'n Christelike fondasie. Ons hoef nie die liewe Vader buite by die deur te los nie. So hy is deel van ons vergaderings. Ons open, ons kan ons Christendom uitleef daar en ons kan dit in ons eie taal doen. So en deurdring na die besighede toe ook uit die aard van die saak. Dis reg, ja, en dit beteken nie Engelse mense is nie welkom nie. Hulle is natuurlik welkom. Hulle kan in hulle eie taal praat ook, maar ons lei ons vergaderings in Afrikaans en ons reageer ook in Afrikaans. Dit is nou maar ons fondasie waarop ons gebou is. So hierdie week begin ons die jaar afskop met 'n bang. Lekker bang. Ons het eintlik al reeds begin vroeër in die jaar, maar ons begin altyd ons amptelike opening die week voor hierdie week. Hierdie week het ons ons oop dae wat ons nou potensiële lede nooi om DNB te kom besoek. Maar nie net lede nie, sommer die publiek, vir enige iemand wat interessant is om te kom, of nuuskierig is, ekskuus tog, om te kom kyk wat daar so aangaan. Dis reg, ja, en ons nooi hulle en kom sê, kom luister, kom hoor, wat kan DNB vir jou beteken? Hoe kan ons mekaar se hande vat? Hoe kan ons jou besigheid help om vlerke te kry? Ek hou daarvan. Ons het 'n G-gesindheid. So as jy met die regte gesindheid DNB toe kom, gaan dit vir jou werk in DNB. Ons is regtig hartsmense, mense wat nie net kom kyk wat kan ons kry uit jou besigheid uit nie, maar wat kan ons vir jou besigheid doen? En mens, ekskuus, my tong knoop verskriklik vanoggend. Ek dink ek het een koppie koffie te min in. En ook hoe mense kan hande saamvat. Ja, absoluut. Nou dit dan nou gesê, het nou genoem julle oop dae is nou om die draai. Net 'n bietjie duidelikheid in sake presies wanneer en waar? Goed, ons het 3 groepe. Ons het môreoggend ene. Ons het môreoggend, Woensdag en Donderdag. Jy kort ook nog 'n koppie koffie. Ja, verseker. So ons kom in die oggend, so 7:45 begin ons. So enige tyd hier van 7:15 af begin die ouens by mekaar kom. En dit is dan nou by oud studente? Nee, dit is ons is by die Engine Garage, bokant Good Burger, daar langs Makro. Ek weet presies waar jy is. Ons het 'n saal wat ons daar so hier. Ja. En so ons begin so, die ouens kom hier van 7:15 af by mekaar, kry 'n ou koppie koffietjie, mingle bietjie met mekaar en 7:45 begin ons en 9:00 is ons klaar. Dit is daarom, dis 'n impaksessie daai, nê? Absoluut. Ek hou daarvan, ek hou daarvan. Lillian, sterkte vir die jaar wat voorlê. Ek seker ons gaan bietjie daar wees en dalk 'n kiekie of twee kom neem, dat die mense net kan aanskou wat werklik daar by julle gebeur. Ag, dit sal fantasties wees, altyd lekker en jy weet natuurlik Mielie FM is ook lid van DNB. Dis reg, met Madeleine wat instaan daar vir ons. Ja, en dit is so lekker, die energie wat Mielie FM ook na DNB toe bring is vir ons heerlik, so kom neem julle foto's. Kom ons kom doen die ding. Lillian, jy moet 'n gebalanseerde dag verder hê en ons gesels weer spoediglik. Ag, baie dankie, selfde vir jou.